In die Donald Sportnuus gaan ons na die golfbaan. Dis die eerste toernooi van die DP Wêreldtoer, die Europese toer wat begin het. Dit is die eerste toernooi van 2026. Dit is die Dubai Uitdag toernooi, word gespeel in die Verenigde Arabiese Emirate by die Dubai Creek Resort. 'n Goeie begin vir wêreldsnommer 2 speler, dit is Rory McIlroy. Hy is 5 onder baansyfer na die eerste ronde. Dit is 66 wat hy gespeel het. Dit plaas hom 1 nou voor na die eerste ronde. Die spelers net 1 nou agter hom op 4 onder baansyfer is onder andere Connor Sim van Skotland en ook David Peuk van Spanje. Verdedigende kampioen van hierdie toernooi wat laas jaar gewen het, is Tommy Fleetwood van Engeland. Hy het 2 onder baansyfer 69 gespeel en ook van Suid-Afrikaanse belang die beste speler was Jaden Schaefer. Hy het ook 69 2 onder baansyfer gespeel. Schaefer wat 'n baie goeie seisoen gehad het in 2025, die seisoen afgesluit met 2 wenne op die Europese toer. So die toernooi eindig natuurlik Sondag. Dit is 4 rondes wat die spelers speel. Totale prysgeld 2.75 miljoen Amerikaanse dollar en die wenner gaan 450.000 Amerikaanse dollar huis toe vat. So dit is sportnuus vir In die Tonnel.